kom Parel Gymnasium toe vir 'n rede. Jy kom om die beste te wees en om week in, week uit teen die bestes te speel. Hoekom sal jy nie hier wil wees nie? Dit is die beste skool in die land en die beste skool om by rugby te speel. Dit is so eenvoudig soos dit. As jy motivering nodig het om week na week 100% vir Parel Gymnasium rugby te gee, dan is jy op die verkeerde plek. 100% en meer is wat van jou verwag gaan word. En ons weet, goed sal nooit goed genoeg wees as beter moontlik was nie. Gymnasium rugby is net 'n gewone groepie broers wat week na week voluit vir mekaar speel. En waar die grootte van ons harte baie belangriker is as die grootte van ons lywe. Ons sal altyd deel in mekaar se hartseer. En ons sal altyd deel in mekaar se pyn. En ons sal ook altyd deel in mekaar se blydskap. Ons passie sal ons altyd dryf om die tradisies en trots wat deur legendes voor ons daar gestel is, te help bewaar. Ons is nie net nog 'n skool nie. Ons is Parel Gymnasium. En ons het die wil om die beste te wees. En daardie wil sal ons nooit prys nie. Just being another Springbok from this great school, it's just an absolute honour for me. Being able to go further and play for the Boks, this is where I got my love for rugby. This is where I learned most of my rugby, and it's an amazing place to be part of. And I enjoyed every second of it, and it was just an amazing honour to be part of a school that has produced 28 Springboks in its history, and just being a part of it is a great honour. Parel Gymnasium rugby, a trots, a eer, and a tradisie. Om te bewaren.